Onze Hemelse Vader, dankie dat U voor ons een woord gestuur het. Ons dankie dat ons daar die woord onder mekaar mag deel en dat dit is tot ons genezing, dat dit is tot ons verlossing, dat dit is om ons te verkoek. Ons bid dat U die woord dan ook vanavond in ons levensbeslag sal kry, soos dit oorspronkelijk beslag gekry het in U kinders deur al die eeuwe heen. Ons vra dat die Heilige Gees krachtig in ons midde sal werk en alle gedagtes wat ons dalk mag hê oor dit wat vandag in ons levens gebeur het of dit wat ons beplan om môre te doen, dat ons dit vir 'n oomblik een kant sal sit en ons net verwonder aan ons Here Jesus Christus, dat ons net sal verwonder aan U raadsplan wat ontvou het in die geskiedenis, dat ons ook sal verwonder aan dit wat U gedoen het om die magte van die duisternis en die hel in hierdie wêreld te verbreek. Ons vra dit in die naam van onze Here Jesus Christus, een naam wat bo alle name is. Amen. Ons het verlede keer begin met die evangelie volgens Lukas. Lukas se evangelie verskil nogal heel wat van die ander evangelies en dit wat ons nou onder mekaar gaan deel kom dan ook net in Lukas se evangelie voor. Die geboorte en die geboorte van Johannes aangekondig. Ons sal ook nie alles behandel nie, net die eerste aantal verse. Daar was in die dae van Herodes, koning van Judea, een sekere priester met die naam van Zacharia, uit die afdeling van Abia, en sy vrou was uit die dogters van Aaron, en haar naam was Elisabeth. En hulle was al twee regverdig voor God, en het in al die gebooie en regte van die Here onberispelijk gewandel. En hulle het geen kind gehad nie, omdat Elisabeth onvrugbaar was en albei op vergevorderde leeftijd. En terwyl hy besig was om die priesterambt voor God te bedien in die beurt van sy afdeling, het die lot volgens priesterlike gewoonte op hom geval om in te gaan in die tempel van die Here en reukwerk te brand. En die hele menigte van die volk was buite, besig om te offer op die uur van die reukoffer. Toe verskyn daar aan hom een engel van die Here, wat aan die regterkant van die reukofferaltaar staan. En toe Zacharia hom sien, was hy ontsteld en vrees het hom oorval. Maar die engel sê vir hom, moenie vrees nie, Zacharia, want jou gebed is verhoor, en jou vrou Elisabeth sal vir jou 'n seun baar, en jy moet hom Johannes noem. Ons lees maar net eers tot so ver. Lukas se evangelie wys aan die begin dat hy 'n geleerde man is, wat in die Griekse taal homself baie goed uitdruk. En daardie eerste 4 verse
word dan in baie stijl van een baie keerige moderne Grieks geskryf. En dan skielik in vers 5, dan slaan hy oor in 'n ander stijl en Lukas begin te skryf soos die Ou Testamentiese skrywers geskryf het. Hy begin te skryf so asof dit net 'n voortsetting is van dit wat in die Ou Testament staan. Dieselfde manier van skryf. Daar was in die dae van. Nee. As jy letterlik op die oorspronklike taal ingaan, dan staan daar gebeur 'n sekere priester. Die Engelse King James Bible praat van and it came to pass that. En dan sê hulle wat gebeur het. Dit is so beskik. Nee. Dis die taal van die Ou Testament. So van hierdie gebeure wat ons hier sien, koning Herodes se tyd, tot met die laaste geskrif van die Ou Testament wat ons het, die profesie van Maleagi, het daar 400 jaar verloop. In 400 jaar se tyd was daar geen nuwe openbaring van die Here nie. 400 jaar is nog 'n lang tyd, want ons blankes is nie eers 400 jaar hier in Suidelike Afrika nie. So 400 jaar geen nuwe woord van die Here. En hier gebeur dit. En die geskiedenis gaan aan. Baie keer, veral as 'n mens die evangelie van Lukas lees, dan kom jy onder die indruk dat daar, wat die Bybelskrywers betref, geen skeuring is tussen die Ou Testament en die Nuwe Testament nie. Geen onderskeid is amper tussen die Ou Testament en veral, soos ek sê, Lukas skryf soos die Ou Testamentiese skrywers. Hy is 'n geleerde man, hy is 'n dokter. Dit weet ons nou, maar hy skryf so asof hy een van die Ou Testamentiese profete was, of hy Moses of Samuel of wat ook al, en dit gebeur dat. En dan die typiese styl van en sy vrou was, en haar naam was, en hulle al twee was. Typies, soos die sinne geloop het in die Ou Testament. So, Lukas, en dan ook verder aan gaan ons dieselfde ding sien. So, die Here gaan nou na 400 jaar aan met die verhaal. En dan gaan ons ook nou verder aan sien, as die Here wil, gaan ons sien hoe nou die gebeure hier aan die begin van Lukas aansluit met die laaste profesie wat daar was in die Ou Testament. Veral met die profesie van Maleagi, maar ook baie ander, met die psalms, met die skepping, met die geskiedenis van Dawid, alles. So, dit al hierdie dinge gebeur in die dae van Herodes, die koning van Judea. En onmiddellik, wanneer Herodes se naam genoem word, dan kom daar veral vir die destydse persoon wat in daai tyd geleef het, baie dinge na vore. Vir ons, as ons nou bietjie moeite doen en ons wil die geskiedenis nalees oor wie Herodes is en wat hy alles gedoen het, dan word die beeld vir ons ook helder, maar ons kan net sowel sê, en as julle nou wil typeer hoe ons daar was, dan weet ons onmiddellik, sê nou maar, as ons sê, daar was in die dae van Zuma, was daar uit dit en dit gebeur. Almal weet, almal weet hoe dit is in daardie tyd, en hoe dit was in daardie tyd. Die persoon se naam maak vir jou 'n hele boek oop, as dit ware. En koning Herodes se naam maak 'n hele boek oop. Hy was koning gewees van 37 voor Christus tot 4 jaar voor Christus. Na Christus. Voor Christus. Ja, excuse natuurlik. Ina merk op voor Christus. Dit wys vir ons dat ons kalender
wat begin op die jaar nul, dat dit misschien niet precies die Heere Jezus Christus se geboorte was nie. Maar Herodes se geschiedenis is baie goed opgeteken. So ons is bewust daarvan dat die Heere Jezus Christus misschien een bykie, sê maar, 6 jaar voor Christus gebore was. Maar dit is nie baie belangrik nie. Nou ja, ek meen vir meer... Excuse, dis voor die jaartal, die kalenderjaartal. Voor die kalenderjaartal. So, hierdie man was 40 jaar lang aan bewind. Is amper so lang soos ons bierman hier in Zimbabwe aan bewind was. 40 jaar lang aan bewind. Hy was Edomiet gewees, so met ander woorde, hy was 'n afstammeling van Ese. En ons moet hom nou nie verwar met die ander Herodesse wat daar later in die evangelies genoem word. Die Herodes die viervorst, die een wat Johannes die Doper laat onthoof het. Dit is nie dieselfde Herodes nie. Hierdie een was Herodes die Grote. Hy was Herodes die Grote. Hy was in beheer nadat hy guns gekry het by die Romeine. En die Romeine het so gemaak van hulle gebiede wat hulle nou onder hulle gesag gestaan het, het hulle vir tyd keer aan goewerneurs toegestaan en tyd keer aan konings, of in die geval van hierdie eense nakomeling Herodes die viervorst, hy was sommer maar 'n kleinere koning gewees, maar hierdie Herodes was 'n groot koning in terme van daai tyd. Die hele Palestina was onder sy beheer. Nou hierdie dinge weet ons, want daar was 'n Joodse geskiedskrywer met die naam van Josephus, wat die hele geskiedenis opgeteken het van die Jode in daai tyd. Hy was in beheer van die hele Palestina, maar Lukas verwys nie na Palestina nie, hy verwys na Judea. Hy verwys na daardie gebied wat eintlik die volk van die Here sin was. Ek meen, as jy die naam Judea doen, dan denk jy aan Jerusalem, en jy denk aan David, en jy denk aan al die beloftes, en jy denk aan Judas self, en die beloftes wat daar rondom Juda was, maar hier is hierdie Edomiet in beheer. Nou, hoe soort man was Herodes? As het gesê het, hy het guns gewen by die Romeine, so dit sê al klaar dat hy 'n opperste knoeier was. Hy het bekend geraak vir sy bouwerk. Hy het geweldige bouwerke onderneem. Hy het Caesarea, wat ons ook in Handelinge van lees, 'n hawestad, het hy laat bou, wat voorheen nie daar was nie, daar op die Middellandse See. Ons lees Paulus, hulle het afgegaan na Caesarea, die en so meer, en dit lees ons in die boek Handelinge. So Caesarea was 'n moderne hawestad wat deur Herodes gebou is en vernoem is na die keizer. Dit is nou goeie ding, ne? Bou die hawestad en dan vernoem jy hom na die keizer, en so behou hy sy guns. Hy het ook Samaritaanse stad Sebaste het hy ook gebou, en oral stadions om die Griekse kultuur en die Romeinse kultuur in daardie land te vestig. Stadions, nou ja, stadions, sport, spele, gladiator spele, die dinge wat mense boei en wat mense laat hande klap en wat skares in vervoering bring, soos dit destyds was, soos dit vandag ook was. Hy het ook die tempel laat herbou, want die tempel was 'n groot aantreklikheid in daai jare. En Herodes onderneem 'n bouwerk in die tempel wat ongelooflik was. Ongelooflik. I mean, ons het nie 'n idee hoe wonderlik daai tempel was. Die disippels praat op 'n stadium daarvan met die Here Jesus, sê hulle, Here, is hierdie nie 'n wonderlike gebou nie? Is dit nie 'n fantastiese gebou? Toe sê die Here, hy gaan nie een klip bo die ander een gaan staande bly nie. Hy gaan totaal en al vernietig word. Maar hier in hierdie tyd was die tempel was. Die tempel het, om julle net 'n idee te gee,
het 64, die area wat 64 rugbyvelde beslaan, so groot was daai tempel geweest. So dit geef vir julle idee van sy grootte. Marmer, uitgekapte marmer, met luks in hemelhoë suile en so meer. Dit was een massieve plek. Nee. So, maar al die dingen kom bij jou gedachtes op, dis Herodes. Aan die een kant, die prachtige tempel, aan die andere kant, die keizer, die stadions, die dit. Maar die andere aspect van Herodes, soos ons nou wel uit Matthäus ook leer, is dat hij totaal almagsbeheer was. Nee, ons lees dat toe die wijze mannen uit die ooste vir hom sê, daar is een kindjie vir die jode gebore, toe spit sy ore in. Hy is toe ook verantwoordelik vir daardie kindermoord in Bethlehem. Lukas meld niks daarvan nie, maar Matthäus meld daarvan. So daar het jy nou typisch die man wat teen God is. Hy bou een tempel, maar hy is, het gaan oor homself. Nee. Ons lees ook in die geschiedenis, Josephus skryf daar oor, dat hy het sy eie vrou Mariaan en haar twee seuns vermoor, omdat sy eie gedinke dat hulle beplan om om die troon van hom af te neem. Sy eie vrou en sy twee seuns vermoor. Net een laaste dingetjie oor Herodes, wat Josephus ook vertel. Toe hy op sterwe lê, want in die tyd het die jode om gehaat, hulle het om regte gehaat, toe hy op sterwe lê, toe laat hy, ek weet nie hoeveel van die joodse raad, die joodse regeermag van destyd, want is al wat hulle gehaat het, toe laat hy daar die vooraanstaande jode arresteer, en hy gee opdracht aan sy soldate, dat as hy die dag doodgaan, moet daar die, ek dink het was 90 van hulle op wat ook al, moet daar 90 jode doodgemaak word, sodat niemand in Palestina bly sal wees nie. In ander woorde, allemaal, as hy doodgaan, gaan allemaal treur. So, dit was Herodes die Grote. En so, as Lukas hier sê in die dag van Herodes, dan kom hierdie dinge by ons op. Later dan kom hy weer met sulke geskiedkundige merkers en die mens moet besef dat hy skryf aan mense wat in daai tyd geleef het. Ons moet nou so 'n bietjie grawe en 'n bietjie oplees oor Josephus en dit en dit en dit om hierdie prentjie duidelik te sien. En dis nie waaroor dit gaan nie. Dis die tyd, maar die Here kom en hy sê daar was 'n priester. 'N dood gewone priester. Nee. 'N sekere priester. Nee. Daar was baie ander, maar hier, ons praat nou oor eenetjie. En sy naam was Sagaria. Sagaria, en hy doen sy priesterlike werk. Nee. In hierdie tyd, want, meen, die owerpriesters en die joodse, hulle was net so korrup in daai tyd. Ons lees elders daarvan, jy weet hoe hulle later teen Jesus saamgespan het, en so meer, so, die hele opset was korrup, maar hier is Sagaria, en hy kom uit die afdeling van Abia, en sy vrou kom uit die dogters van Aaron, so, sy het ook hulle levitiese afkomst, en hierdie man en die vrou, hulle verteenwoordig die Here se verbondslijn, nee, daar waar in die Ou Testament vir wat die Here vir Elia gesê het, Elia, jy weet, jy dink, jy is al een wat oorgebly het. Hy sê, maar jy weet nie, daar is 7000 wat nie die knie voor Baal gebuig het nie. Nee. En dis nou hierdie Sagaria. En sy vrou uit die dogters van Aaron, en ons lees, hulle was al twee regverdig voor God, en het in al die gebooie en regte van die Here onberispelik te gewandel. Nou moet ons nie hierdie regverdig verwar
deur te sê dat hulle sondeloos was nie. Nee. Want die apostel Paulus sê self in sy brief aan die Romeine, dat niemand is regverdig werkelijk voor God nie. Maar, hulle was getrouw. Hulle het die Here gedien, hulle het nog vrees vir die Here in hulle hart gehad. Twee eenvoudige mense uit die priesterstand. Daar was baie priesters. Maar hoe benard hulle situasie was, word dan in die volgende vers gesê, daar is nie vooruitsigte nie, daar is nie een nageslag nie. Later in vers 25, nou weet ons dat hierdie gaan uitloop op een swangerskap. En later in vers 25, wanneer Elisabeth jubel tot die Here, dan sê sy, dankie dat u my smaad weggeneem het, nee, met daardie swangerskap. So, in daardie kultuur was dit dan ook een skande vir 'n vrou om nie kinders te hê nie. Weer eens kom baie ou testamentiese beelde na vore, nee. Rachel wat sê vir Jakob gesê het, geef vir my kinders, anders sterf ek. Ons dink aan Hanna wat daar in die tempel, in die tabernakel gaan sit en huil het, nee. Dis die geskiedenis van Samuel. En so telkens kry ons Simson se ma, wat ek dink ook Elisabeth was ook onvrugbaar geweest. So telkens kom hier Abraham en Sarah, kom daai beeld ook na vore. So al daardie dinge kom na vore, soos ek gesê het, Lukas skryf hierdie, en het is asof die Ou Testament weer lewendig word. Dieselfde Here, dieselfde probleme, dieselfde benoudheid, dieselfde benardheid. Daar is nie uitkomst nie. Maar ek wil iets meer sê oor die kinderloosheid. Nou hierdie mense bid, hulle gaan nie van die tempel toe nie. Hulle doen nie hulle dienswerk net uit gewoonte nie. Anders is die Here nie gesê het, hulle is vroom en regverdig nie. Hulle het 'n intense behoefte dat die Here vir hulle verlosser sal stuur. Nee. Dit leef in elke ware gelowige se hart vandag nog. Intense behoefte dat die Here 'n verlosser sal stuur, 'n verlange na die Messias, nee. Verlange na die Messias. So, dit is die behoefte, en dis nie net hulle nie, dit is ook al daardie vromes in die volk se behoefte. En dan word in hulle geval, word net gesê, sy was onvrugbaar. Met ander woorde, hulle verteenwoordig die volk, en daar is geen vooruitsigte nie. Geen vooruitsigte nie, en dit is telkens in die skrif, wanneer ons sien, dat daar absoluut geen vooruitsigte is nie, dan kom die Here en hy verander die situasie. Nee. Dan kom die Here en hy verander die situasie, soos dit dan hier ook was. So, dis nie net 'n kwestie dat sy onvrugbaar was, en die volk was, het nie vooruitsig gehad nie. Ons kan na die tyd nog 'n bietjie meer oor kinders praat. Nou is hy besig om die priesterambt voor God te bedien. So met ander woorde, dit is die omstandighede. Die omstandighede is Herodes, die omstandighede is kinderloosheid. Die omstandighede is daar's geen vooruitsigte nie. Hy is nog sterk genoeg om die priesterambt te kan bedien, maar hy en sy vrou is oor die tyd van om kinders te hê. Terwyl hy besig was om sy werk hier voor God te doen, op die beurt van sy afdeling, getrou in sy pos, soos 'n amptsdraer behoort te werk, en hoeveel amptsdraers het ek nie al in my lewe gesien, in die Here se kerk, getrou hulle werk toe, partykeer wanneer daar baie verkeerde dinge in die kerk selfs aan die gang was. Selfs lidmate ook, want jy sien hulle daarso
getrouw op hulle pos. Dominees is verkeerd, kerkelijke owerhede is verkeerd, dinge geloop verkeerd, maar daai getrouwe gelowiges is daar op hulle pos, besig om hulle werk te doen. Nee. Eenvoudiges wil God steeds gade slaan, het ons met Psalm 116 gesing. Nee. So, hy het dit gedoen volgens priesterlijke gewoonte. Dit het, maar dan val die lot op hom om in te gaan in die tempel van die Here en reukwerk te brand. Die lot val op hom. So, daar is 'n klomp priesters afdelings. Daar was 24 sulke afdelings van mans wat in die geweldige tempelkomplex priesterlijke werk gedoen het. En hulle roteer die werk so. So vir 'n tydjie, dan gaan hulle doen hulle priesterlijke werk en dan gaan hulle weer terug na hulle huise toe en dan gaan doen hulle aan met hulle ander lewens. So dit was een soort van roterende dienst wat daar was om al die dinge rondom hierdie geweldige tempel om dit aan die gang te hou, die offers en so meer en so meer en so meer. Maar daar was een besonderse voorreg wat een van hulle te beurt geval het tweemaal 'n jaar. En dit was om nie tweemaal 'n jaar nie. Dit het eintlik gereeld gebeur, maar met jou afdeling het jy 'n kans gehad tweemaal 'n jaar om daardie werk te doen en dit was uit daardie 7000 wat daar was om die reukwerk te brand. Een persoon om die reukwerk te brand. En hulle het dit bepaal deur die lot. So, uit daai afdeling kan een kans kry, hulle kan nie allemaal een kans, net een kan een kans kry, en dan bepaal hulle dit deur die lot. Hierdie was 'n besonderse werk, want wanneer die volk bid, en ons gebede, dis nou wat die agtergrond van hierdie reuk offer altaar vandaan kom, wanneer ons bid, selfs nou nog, dan bid ons in onvolkomendheid. Ons gebede in sigself is nie vir God aanvaarbaar nie, want dit is te veel sonde daarin vervat. Dit is waar die idee vandaan kom, of waar die hierdie ceremonie vandaan kom, is dat hulle saam met die gebede reukwerk brand. En daardie reukwerk trek dan saam met die gebede op voor God. Openbaring 8 skryf ook daaroor. Die gebede van die heiliges wat voor God aanvaarbaar gemaak word met reukwerk. Sonder reukwerk is die gebede nie aanvaarbaar nie. Met ander woorde, gee vir ons as mense net 'n aanduiding ook van presies hoe heilig God is, gee vir ons 'n aanduiding van hoe sondig ons gebede is. En Paulus skryf ook daarvan in Romeine 8, hy sê waar ons die Heilige Gees ons te hulp kom. Nee. Wanneer ons nie weet hoe om reg te bid nie. So, maar dan is die hele gemeenskap, geloofsgemeenskap, al die besoekers, allemaal wat by mekaar gekom het, die buitelanders wat gekom het en op 'n sekere stadium daar te bid, want die huis van die Here sou ook die huis van gebed genoem word, nie net om te offer nie, dan is allemaal daar besig om te bid en hy is besig om die reukwerk te brand. Nou die altaar wat daar was, waar die offerdiere daar, die kole van daai altaar is gebruik om saam met die reukwerk te laat brand. Nee, so, daai kole, saam met die reukwerk, op daai oomblik, bid hy, en al die gelowige mans, wat in die binnenhof van die heiliges is, hulle bid, en selfs die wat dan in die voorhof van die heiden is, of in die hof van die vrouwe is, allemaal bid, en daai reukwerk trek dan op, na die Here toe. Baie, baie gewyde oomblik. Nee. En daarie eer val Sagaria te beurt.
en dit het gebeur dat, nee, soos ons in die begin gelees het. En dan verskyn die engel, later lees ons, dit is die engel Gabriel. Die engel Gabriel het laas in die boek Daniel aan Daniel verskyn. Soveel honderde jare gelede. En hier verskyn hy weer en hy verskyn aan Sagaria en hy sê vir Sagaria, jou gebed is verhoor. En jou vrou Elisabeth sal vir jou seun baar. En jy moet hom Johannes noem. Nou weet ons dat dit gaan nie nou net oor een vrou of een echtpaar wat kinderloos is, wat nou kindjie kry en ons is allemaal baie dankbaar wat ook al. Dit gaan eintlik oor die hele gebed van die volk. Onderliggend aan al hulle gebede is hierdie verlange dat God se Messias moet kom. Nou weet ons, Johannes die Doper was nie die Messias nie, Johannes die Doper was die een wat die pad nou verder sou oopmaak vir die werklike Messias wat sou kom. Johannes is sy naam en Johannes beteken eenvoudig die Here is genadig. Dis wat Johannes beteken. Die Here is genadig. Nou ja, as die Here wil en ons bly in die lewe en ons kom volgende week by mekaar, dan sal ons nou vanaf vers 14 meer vat en in besonderheid vat oor dit wat die engel dan verder vir Sagaria sê en hoe hy daarop reageer tot in die einde van daardie gedeelte tot by vers 25. Is daar enige vraag? Daai tempel wat Herodes gebou het, waar was daai tempel? Die Jode het 'n klaagmuur in Jerusalem en dit is ons redelik seker van is die fondamente van die Herodese tempel. Dis al wat daarvan oorgebly het. Die fondamente. Die fondamente, ja. Dis die fondamente, dis is sulke verskriklike groot blokke. En hulle, die Jode gaan daar en hulle huil. Hulle noem die klaagmuur en hulle sit hulle gebedsbriefietjies daarin. Dis een baie interessante ding. En die wat ernstig onder hulle is, wil hê dat die Messias moet kom, maar die Messias sal nie kom nie, tensy die tempel herbou word nie. En die tempel kan nie herbou word nie, want daar is 'n moskee bo op daai plek, precies daar waar die tempel moet herbou word. En nou is hierdie verskriklike spanning tussen die Jode en die orthodoxe Jode en die moslems oor daai moskee, want vir die moslems is dit hulle tweede heiligste plek in die wêreld. Na Mekka is vir hulle die heiligste, ons praat nou van die Sunni moslems, is dit die heiligste plek, is Mekka, maar hierdie plek, want hulle glo, dit is die plek waar Abraham vir Isaac geoffer het en van waar Mohammed opgevaar het na die hemel. So, daai twee godsdienste, valse godsdienste, staan reg teenoor mekaar rondom daai plek. En nou ja, daar is nou baie konfrontasie, dis die hele verhaal op sy eie, maar dit is in elk geval een antwoord op jou vraag. Oh, so self-saving.